So groot voorreg om u weer eens te groet met hierdie dag wat die Here gemaak het. En vanoggend wil ek iets met u deel wat ek al 'n paar dae terug gelees het, maar die Here dit eers vanoggend bevestig het. Die opskrif van my boodskap is die woordpreek van die hoogte. Die saligsprekinge van Jesus. En dit kom uit Matteus 5 vanaf vers 1 tot 12. Ek wil u aanhits om dit graag te gaan deurlees. Weet jy, Jesus kom en hy praat nie vanuit 'n sinagoge of van die pilaargange van die tempel nie. Daar waar al die skrifgeleerders en die fariseërs die woord afdwing en die wet verklaar nie. Nee. Jesus kom in die veld en op 'n berg loop hy op die hoogte in. En hy spreek liefde en seën uit. 'n Stem van een wat praat met autoriteit en gesag. 'n Seën of saligsprekinge wat nie van finansiële en aardse oorvloed van getuig nie, maar seën vir die gebroke van hart. Armes as ook die wat arm is van gees. Die suiwer is van hart sal God sien en die wat vrede maak sal kinders van God genoem word. Selfs en baie belangrik, die wat vervolg word ter wille van geregtigheid. Omdat ons Jesus volg, sal ander ons haat en ons vervolg. Maar, sê Jesus, sulkes behoort aan die koninkryk van die hemele. Geseënd is die barmhartiges, want weet jy wat? Hulle sal self ook barmhartigheid ontvang. Die mense luister aandagtig en aanvaar die openbaring van vuur in hulle siel, soos hulle die woorde hoor, wat nie klink soos die wet van die Joodse fariseërs nie. God se gees begin in hulle gees beweeg. Jesus se stem weer klank in hulle harte en bring vrede in hulle gees. Die woord dring deur die ou lerings van sekere dinge wat jy moet gedoen het om gered te word. Jesus self vervul dit alles. Net daar word hulle gered en hoor die suiwerste Nuwe Testament woord nog ooit bely. Jy wat 'n honger het vir Jesus, jy kan net daar waar jy nou is sê: Here, hier is ek. Kom vul my, Here. Help my om my ou lewe te laat staan en 'n nuwe skepsel te word in Jesus Christus. Uit God se groot genade. Vergewe my al my vorige misstappe en kom woon in my. Amen. Weet jy, Johannes 4:14 vers 6 sê, Jesus sê vir hom: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Ek is pastoor Gary. Brood en water, 5 minute woord, seëngroete en weet net, Jesus het jou lief. Hy sê kom soos jy is. Amen.